protams. Iefrēsu otrāk. Pastāt uns var siedīri met prot. Leeus. Uns augin Leeus. Leeus es landīri. Hele lief iet in. Hel gie geboort op land. Maar wat van sie Leeus? Met al die boeken wat ek gelees het, kan ek nog nie besluit of dit landdiere of seediere is nie. Kom kyk so met my en besluit dan self of dit landdiere of seediere is. Seelieus bly nie in die see nie. Hulle kry nie hulle kinders in die see nie. Hulle kry net hulle kos uit die see. Dis jammer ons noem papa seelie a bul en die mama a koei. Klink soos beeste. Gelukkig noem ons die baba seelietjies welpies. Sekerlik omdat hulle so oulik is. Seelies het baie goeie vinne in die plek van arms en bene. Anders as visse het hulle nog tone ook. Hulle kan vinnig met hulle vinne hardloop en swem. Een seelieu kan 50 km per uur swem en 100 meter diep duik. Hulle kan langer as 30 minute onder die water bly, sonder om asem te haal. Wanneer een seelieu duik om vis te vang, sluit sy lugpyp na sy longe, sodat die water nie in sy longe kan gaan nie. Seelieus kan beter onder die water sien as op land. Daar is baie stories wat sê dat seelieus baie huil. Maar dis net die trane wat die sout seewater uit die oor uitspoel. Een seelieu lewe een gemiddeld van 18 jaar. Plastiek en vooral plastiek koeldrank dopies is een groot gevaar vir seelieus. Hulle is ook die prooi van haaie en walvisse. Seelieus is baie slim diere en hulle word gebruik vir toertjies. Nou ja, is seelieus landdiere of seediere? Ek dink die idee van meerminne kom van seelieus af.